Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se sinodale deurkollekte is vir die Gideons van Suid-Afrika. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit by die deure ingee of per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief die bydrae Gideons van Suid-Afrika. Eerskomende Woensdag om 10:00 sal daar voorbidding by die kerk wees. Dominee François Taljaard sal met verlof en sabbatstyd wees vanaf 14 Junie tot en met 27 Julie 2025. Ons vra dat die gemeente asseblief sy verloftyd sal respekteer. Let asseblief daarop dat die kerkkantoorure vanaf 1 Julie soos volg aangepas sal word. Maandag en Dinsdagoggende sal ons eers om 10:00 open tot 1:00 en dan weer van 2:00 tot 3:00. Woensdae en Donderdae van 8 tot 1 en dan weer van 2 tot 3. Vrydae is ons oop vanaf 8:00 tot 1:00. Let asseblief daarop dat dit nie die personeel se werksure is nie, maar wel kantoorure. Goeiemôre. Ons gemeente het pas na afloop van die jaarlikse audit 'n ongekwalifiseerde audit, met ander woorde 'n skoon audit, ontvang. Hierdie skyfie wys die inkomste wat tydens die 2024-2025 boekjaar ontvang is. Die gedeelte in blou is die gemeentelike bydraes. Dit is nou bankkollektes, dankoffers, ons 10de maand wat nou hierdie jaar dankbaarheidsmaand geword het en die basaarinkomste en is die gemeente se grootste bron van inkomste. Ander bronne van inkomste word in oranje aangedui en die rente en bemakings aan die kerk in grys. Ons loof en ons dank ons Hemelse Vader vir sy voorsiening. Vir die 2024-2025 boekjaar is die uitgawes aan vergoeding van die leraars en ander personeellede word dit in blou aangedui. Die eiendomsuitgawes word in oranje aangedui en administrasie en diverse uitgawes in grys. Ons gemeente help sover moontlik om nood in ons gemeenskap te verlig en oor grense heen uit te reik. Hierdie uitgawes word in geel aangedui. Bydraes word ook aan die Wes-Kaapse Sinodekantoor oorbetaal om te help met die talle projekte wat deur die Sinodekantoor geïnisieer word. Sien hierdie gedeelte in ligblou. In hierdie skyfie sal jy merk dat die uitgawes die inkomste oorskry en die tekort is R63.778. Die bedrag verteenwoordig effens meer as 1% van die inkomste. Die tekort is verhaal uit die gemeente se reserves. Die kerkraad bedank graag elke lidmaat wat bygedra het om woordverkondiging, hulp en ondersteuning aan talle lidmate en uitreikprojekte moontlik te maak. Ons dank ook ons Hemelse Vader vir sy trou en sorg en ons glo dat hy ook in die nuwe boekjaar aan die gemeente se behoeftes sal voorsien. Baie dankie. Ons het die lidmaatskapsertifikate ontvang van Nico en Sorina van der Walt van Kajuitland 27 wat oorgekom het vanaf Gamka Oos gemeente. Ons het ook vir Gideon van Staden van Visantstraat 14 se lidmaatskap ontvang en hy het oorgekom vanaf Vredendal gemeente. Ferdinand Grobler van Visante Kraal 3909 het oorgekom vanaf Albertinia gemeente, terwyl Lenet Cronje van Kajuitland 25 oorgekom het vanaf Parow Panorama gemeente. Ons begin met 'n jong dames omgeegroep. Indien jy 50 jaar en jonger is en graag deel van hierdie omgeegroep wil word, kontak gerus vir Corley Westcott by 082 716 6414 vir enige verdere inligting. En dit is dan die einde van ons gemeentenuus. Mag u 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.